Het Talia te veel hooi op haar vurk? Iemand bedank uit binneland en dis goodbye vir Delia. Hier is jou binnelanders voorskou vir 24 tot 28 November. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom, en as jy al 'n ou vriend is, welkom terug. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 24 November. Maandag skop af met Konrad wat 'n verrassende versoek aan Delia rig. Intussen probeer Tertius vir Lia in 'n nuwe roetine kry, maar dit is makliker gesê as gedaan. En dan is Bonnie nie juis op haar gemak nie. Sy is bekommerd oor haar rol as Letitia se persoonlike verpleegster en dit bring vir haar heelwat druk. Dinsdag 25 November. Ad se kommer oor Letitia word net groter, nie net oor haar fisiese pyn nie, maar ook haar geestesgesondheid. Aan die jonger kant van binneland probeer Petro en Jess vir Talia uit die huis kry en haar weer sosiaal kry, maar dit lyk of sy huiwerig is. En dan tref 'n groot skok die hospitaal. Een van binneland se topdokters bedank. Dit druk die span behoorlik. Ietsie vir my, dit wat ons al reeds weet van Reinhard Hugo wat 'n blaaskans gaan vat, is dit heel waarskynlik Tertius wat gaan bedank. So maar moet wag en sien. Dalk is ek verkeerd. Woensdag 26 November. Delia neem uiteindelik 'n besluit en laat weet die raad. 'n Stap wat groot gevolge kan hê. Ad probeer desperaat om Letitia bietjie uit die huis te kry en hy forceer haar om die rolstoel te gebruik, al is sy nie lus daarvoor nie. Naomi is bekommerd as Tertius vir Talia wil gebruik as Lia se oppasser. Donderdag 27 November. Hierdie is beslis nie 'n maklike week vir Ad nie. Hy sukkel om die waarheid oor Letitia te aanvaar, al is dit teen sy beter wete. Naomi is bang dat Talia oorwerk is en dat sy haarself gaan uitbrand met al die verantwoordelikhede wat sy tans het. En dan neem Delia haar finale besluit. So maar moet wag en sien wat daai besluit gaan wees. Die week sluit af met drama wanneer almal keelvol is vir Henry en sy billebak houding. Nicolette en die res van die span is geskok oor Tertius se roekelose optrede. Delia neem afskeid van binneland op haar eie manier. Is dit die laaste sien van haar? Ek glo nie haar storie is heeltemal klaar vertel nie. En sy sal seker weer een of ander tyd haar verskyning maak. Dit is jou binnelanders voorskou vir 24 tot 28 November. Laat weet my in die kommentaar wat jy dink. Is dit Tertius wat gaan bedank? En stem jy saam oor Henry se billebak houding? En onthou om te like, in te teken op die kanaal en die klokkie te druk sodat jy nie mis wanneer die volgende episode opgelaai word nie. Tot volgende keer, TV Praatjies, groet.